Die tweede ding wat ek vanoggend moet weet van die Sabbat, en dit is, dis 'n dag van lof en eer. Nou okay, die eerste een is voor die hand liggend. Dis 'n rusdag, wat doen jy op 'n rusdag, jy? Kom ek kyk, het jy daai eerste punt gekry? Wat doen 'n mens op 'n rusdag, jy? Joch, ek het gehoop jy gaan hom reg kry. Ek het so hard probeer om die antwoord in die vraag te sit. Okay, maar die tweede ding is ook 'n dag van lof en eer. En ons lees in Eksodus 31 en oorie, ek is so jammer, oorie, net gou geëes weer. Kan ek net is almal by? Almal kyk net gou vir my, want hierdie vers is baie belangrik. As hierdie vers mis, gaan jy 'n groot deel mis. Is jy by? Sê net mm. Okay, lees hom saam. Die Here het vir Moses gesê, jy moet die Israeliete sê. Vir wie moet hy dit sê? Ek hou vas aan die woord Israeliete, want ons gaan nou daaroor praat. Jy moet vir die Israeliete sê, onderhou my sabbate, dit is van geslag tot geslag, 'n teken. Ok, so vir wie is dit gesê, vir die? Wat is dit? Dis 'n teken. Ok, tussen my en julle, so dat julle kan, dat ek die Here, julle vir my geheilig het. Nou ok, ek wil praat van die dag van lof en eer, maar nou sê ek iets by die derde punt hoor, jy moet dit self maak werk, ok? Want ek gaan jou nou die mekaar maak, maar hou net 'n bietjie uit. Ok, so hier kom het nou. Die Sabbat is 'n teken wat God gegee het vir die Israeliete, nee, om te sê, ek het julle vir my geheilig. Waarvoor? Waarvoor het God die Israeliete geheilig? Wat moes gebeur? Iemand kry net 'n KitKat en gee daar vir Jack. Hulle moes Jesus bring. Dit is die punt van die Sabbat. Jy dink, Johan, nou jy al jou bearings verloor. Ek gaan nou verduidelik, want ek moet nou eers kom by punt 2, wat nie punt 3 is nie, vir die van julle wat wiskunde ken, sodat ons punt 2 kan afhandel, sodat ons by punt 3 kan kom. Maar hou uit, ek wil net hê jy moet hierdie verstaan, dis 'n teken tussen die Israeliete en God, dat hy hulle geheilig het vir 'n spesifieke taak, Jack, en dit is om Jesus Christus na vore te bring, want dis wat God, dis waarvoor hy uitverkies was. Ok, het julle dit? Dis waarvoor die Sabbat daar is. Maar nou, ok, dis 'n dag wat die Israeliete moes wy aan hulle God. So was nie net 'n rusdag nie, dit was ook 'n dag van eer en aanbidding. Ok, so julle het dit. So ons het klaar gepraat oor die Sabbat as 'n teken, ons het klaar gepraat oor dis tussen God en die Israeliete. Ons by punt 1 gesê, dis fisiese rus, by 2 dis 'n dag van eer aan God. Nou, dit is nou eintlik waar Sondag inkom. Omdat ek het vir julle in die begin gesê, daar's nêrens in die skrif wat sê die Sondag vervang die Sabbatdag nie, en ek hou voet by stuk, dit is nie. Om die waarheid te sê, ons hou kerk, soos ek reeds gesê het, ons hou klaar gesê, die Sondag is nie die Sabbat nie, maar Sondag is wel 'n dag van erediens, en ons het gesien dat die Nuwe Testament het spontaan op Sondag begin by mekaar kom. Spontaan. Ons lees dit. Paulus gaan Troas toe, en hy kom in Handelinge 20:7 by Troas, en hy is op pad Jerusalem toe, en so wanneer begin Sondag? Saterdagaand. So, nou begin hy preek. En ons lees, ons het die Sondag by mekaar gekom, vir die gemeenskaplike maaltyd, wat dan nou die nagmaal is. Paulus het die gelowiges toegespreek, en aangesien hy volgende dag sou vertrek, het hy tot middernag aangehou. So, hier is Paulus, jy moet daai teks gaan lees. So, Paulus spreek, man, in party predikant het nie brieke nie, nee. Hulle kan lank aanhou en Paulus hou aan. En ek dink dit was 'n goeie preek. Ek was nie daar nie, maar ek dink dit was 'n goeie preek. Maar hier sit 'n ou in die venster en dis hoekom ek nie wil hê hulle moet daar naby die venster sit nie. Hulle wat daar. En hier sit 'n jong man in die venster en hy val. Ek weet nie of dit 'n verdieping of twee verdiepings is, maar hy val hom morsdood. En daar lê hy en almal skrik hulle die mekaar. Hulle gaan onder toe. Ek dink Paulus het vir hom gebid. Dit staan nie daar nie, maar Paulus sê, "Hey, hierdie ou is okay. Kom ons gaan aan." En hy gaan preek klaar. En toe hy klaar is, toe is die ou ook daar, die jong man. So, by net weg van vensters af, want ek is nie Paulus nie, net dat julle weer aan die ander kant. Ok, maar wat sien ons? Hulle het op wat se dag by mekaar gekom? Hulle het op die Sondag by mekaar gekom, hulle het nagmaal gehad, hulle het 'n diens gehad, is julle nie bly ons gaan tot vanaand middernag aan nie, nee? Ja, ek kan julle nog 'n bietjie besig hou. Nog een, 1 Korintiërs 16 vers 2. Wat? Elke? Sê, julle het nie saam, elke? Ek weet party van die aanlyn mense sê vir my, ek moet ook herhaal wat julle sê, want hulle kan julle nie hoor nie. So elke Sondag moet elke van julle na sy vermoë tuis iets op sy sit. Dis 'n bou vir ons vers. Ek sien nou. So hoor julle? Hoor julle? Julle moes by die huis al die goed op en dit na toe bring. Hy sê, want ek wil dit nie gaan vra as ek by julle kom nie. Ek speel sommer. Hulle sê, elke Sondag, wanneer julle by mekaar kom, elke Sondag moet julle dit doen. So sien julle saam dat
hier was 'n ritme gewees. Hier was 'n ritme van Sondag by mekaar kom. Wat niks met die Sabbat te doen het nie. Maar hulle het dit al gehad wat hulle Here geëer het. Nou sê Hebreërs 10 vers 25, hierdie is 'n belangrike ding en hierdie is wat ek wil hê julle moet hoor. Ouens, ek is saam met julle. Ek wil nou eintlik hier saam met julle kom sit sodat julle verstaan ek praat nie met julle en julle nou voel ek pik nou op julle nie, maar hierdie vers ons moenie van die samekomste van die gemeente af wegbly soos partyse gewoonte is nie. Ons is westerlinge. As ek nie hou van Cape Gate toe nie, gaan ek nou Tygervallei toe, nê? En dan as Tygervallei my kwaad maak, dan gaan ek Canal Walk toe. En so is ek sal gaan waar ek wil. En hoorie julle, ek is nou baie versigtig. Ek praat met myself ook. Ek is baie versigtig. Luister. Ek het nou toe ek net die kerk begin het, toe sê ou, wat doen daai kriek daarvoor? Toe noem hy my 'n kriek, maar ek was 27 jaar oud, so miskien was ek 'n kriek. En hy stuur die kerk. Ek weet nie, hou nie van krieke wat preek nie, ek verstaan nie lekker nie. Maar hy stuur die kerk. En ever since, het hy, en ons praat nou van 12 jaar, van die een kerk, na die volgende kerk, en hy het nooit 'n kerk gevind nie. Ouens, die kerk is nie 'n winkelsentrum nie. Iewers moet ek kom in. Hy sê, ons moenie van die samekomste wegbly soos party se gewoonte is nie, maar mekaar eerder aanmoedig om daarheen te gaan en dit des te meer namate julle die oordeelsdag sien naderkom. Sien, is twee dinge is baie duidelik uit die verse wat ek nou vir julle gelees het. Eerstens, die kerk het gereeld op Sondag by mekaar gekom. Dit kan 'n Woensdag aand ook wees. Hulle het net by mekaar gekom want hulle het die dag van die Here genoem. Dit was 'n Sondag, die dag waarop die Here opgestaan het. So die eerste ding is, ek en jy moet gereeld by mekaar kom. Ek kan nie net wegbly nie. Dis verkeerd in die oë van die Here as ek moeswillig myself onttrek van die gemeente. Dis verkeerd voor die Here. Ek mag dit nie doen nie. Ek kan nie op my eie kerk hou by die huis en sê dis genoeg nie. Dis nie wat die Here wil hê nie. En daar's 'n paar redes daarvoor. Ek gaan nou daarby kom. Nommer 2 is dit, ek het dit nou klaar gesê. Dis verwag van gelowiges om by te kom. Waarom is dit so belangrik? Wel, ons moet mekaar aanspoor. Wie spoor ek aan by die huis? Myself? Nee. Wel, my familie. Maar hier moet ons mekaar aanspoor. Nog 'n ding is, ons moet mekaar bedien. Nou, okay, ons moet my familie ook bedien, om Jan, om is reg. Maar hierdie is die gemeenskap van die gelowiges. Ek is deel van die liggaam van Christus. Ek is nie daar op my eie nie. Ons moet die Here saam eer. Dis wat ons hier doen. Ons eer die Here. Ken of kom staan hier voor en ons loof en prys die Here. Jy weet, dit is vir my heerlik om in die kar te ry en liedjies te sing en die Here te loof en te prys. En ek doen dit gereeld. Maar dit is vir my wonderlik om dit saam met julle te doen. Nou, okay. Die groot ding wat ons vir mekaar moet sê, 'n Christen behoort aktief deel te wees. Hierdie is nie 'n winkelsentrum nie. Hierdie is die gemeente van die lewende God. Hierdie is die liggaam van Jesus Christus. En of ek daarvan hou of nie, ek is deel daarvan. Iemand het eendag gesê, if you don't like the church, you won't like heaven. It's more of the same.